Goeiedag almal, tyd vir in die tonnel en lekker weer terugsit tyd op 'n Vrydag en ons kyk na wat internasionaal gebeur op die sportvelde en ook in Namibië. En dit is weer 'n besige sportnaweek soos altyd en dit is onder andere Afrika nasie eindstryd. Dit is sokker natuurlik, ongelukkig Suid-Afrika net daar uitgeval, maar ons hoor wat sê GOtv en dit is ook voordat Suid-Afrika probeer speel om derde te eindig in die Afrika nasie toernooi van hierdie jaar. Maar daar's ook ander sport natuurlik, dit is 6 nasie rugby. Mike Potgieter gesels weer, gee sy kundige mening. En dan is daar cricket SA20 finaal op Nieuweland. Ons hoor wat sy Aiden Makram en ook Wian Mulder. En dan sokker ook, Engelse Premier League gaan voort. Ons praat met 2 afrigters, onder andere met Erik ten Haag van Manchester United. So is 'n propvol program, klompsport aksie reg oor die wêreld, maar kom ons skop af met daai sokker. Afrika nasie, het was 'n lang toernooi geweest. Namibië het ook briljant gedoen in die toernooi. Suid-Afrika baie naby gekom om in die eindstryd te speel. Net teen Nigerië verloor. Dit was op strafdoele in die einde en dit is die eindstryd. Dit is Sondag 10:00 Namibiese tyd. Is dit die Ivoorkus, die gasheer wat speel teen Nigerië. Suid-Afrika speel om die 3de plek. Hulle speel teen die Demokratiese Republiek van Kongo. Daai wedstryd is Saterdag en dit is ook 10:00 die aand. Maar kom ons hoor wat sê GOtv en sommer net die ontwikkeling van Suid-Afrikaanse sokker en hoe hy die ontwikkelings sien, die verbeteringe sien in die Suid-Afrikaanse span. Hierso is die bevanne afrigter GOtv. You know, when I came in South Africa, first of all, I was a little bit surprised that there were so many old players in the team. So that means that we had to change. And I had a lot of critics the way I changed. Because I took players from not only from the big teams, also from the little clubs. But it needed some time, and we needed some time. So it was nearly 1 year before we found what we want to have. And from that time it went better. We qualified us for AFCON in Liberia, and we started to play good games. But we changed also the style of South African football. We tried to play more direct. We tried to play more vertical. We tried to have more movement in the team. And I think we succeeded. When you see us playing today, there's a lot of movement in the team. There's a lot of depth in the team. There's a lot of vertical passes. We defend good. So tactically, I think we progressed also. So that means that, we did a very good job. And therefore, already, it's a pity that we are not in the final. Dit is 'n afrigter van bevanne GOtv. Jammer dat hulle nie in die eindstryd speel nie, maar goeie Afrika nasie gewees vir die bevanne span. Dit is natuurlik die Ivoorkus teen Nigerië. Daai eindstryd net weer, dit is 10:00 Sondag aand. Ivoorkus het al 2 keer gewen, 1992 en ook in 2015 en Nigerië het al 3 keer gewen, die laaste keer 10 jaar terug. So is 'n groot eindstryd Sondag aand in die Ivoorkus. Maar kom ons gaan na die rugbyveld. Dit is die 6 nasie toernooi wat voortgaan. Dit is naweek 2 en die eerste naweek was opwindende rugby geweest. Dit is 2 wedstryde Saterdag, 1 Sondag. Saterdag Skotland teen Frankryk en Engeland teen Wales en dan Sondag is dit Ierland teen Italië. So kom ons begin by die Skotland-Frankryk ene. Skotland het gewen die eerste naweek. Frankryk het verloor teen Ierland tuis en 'n moeilike ene vir Frankryk om in Skotland te gaan speel. Kom ons hoor wat sê die ons rugbykundige. Dit is Mike Potgieter. Ons eerstens sommer gepraat oor die effek van Paul Willemse, die slot van Frankryk wat uit is vir die wedstryd as gevolg van sy rooi kaart in die eerste wedstryd teen Ierland. So hierso is 'n geselsie saam met Mike Potgieter. Paul Willemse wat 2 geel kaarte gekry het. Hy's uit vir 'n paar weke. Dit gaan 'n verlies wees vir die Franse. Dit was vir my snaaks geweest toe hy die tweede geel kaart kry en hy vra vir die skeieregter, "How do you want me to tackle?" Ja, bietjie laat. Ek dink dis bietjie laat om dit te vra, maar dit wys jou net hoe vinnig so iets 'n wedstryd kan swaai. 1 en 2, hoe belangrik dit is vir spelers om seker te maak dat tegnieke reg is. En ek het nou nogal dopgehou hierdie 6 nasies, hoe skeieregters dalk anders blaas in 'n 6 nasies teenoor 'n wêreldbeker. En dit het vir my gevoel asof dit was baie streng geweest op sekere tye met sekere besluite.
Maar dit gaan ook 'n groot rol speel by Frankryk, want Willemse is ook 'n sleutelrol in die Franse span. Daai fisiese deel van die spel wat hy ook bring. So daai tipe besluite maak 'n deurslaggewende en 'n sneeubaleffek op die hele 6 nasies. Want 4 weke is lang tyd. Ja, dit is. Ten minste 2 wedstryde wat uit is, verseker een teen Skotland Saterdag en dan ook teen Italië hulle volgende ene. Net miskien 'n wedstryd. Moeilik om nou in Skotland te speel. Skotland het nou wel met 1 punt gewen, maar vir Frankryk om nou na Edinburgh toe te gaan, dis 'n taai ene. Dit was so hitte gewees of die Skotse kielts het uitgebrand teen die Wallisse Drake. Ek het op 'n stadium baie bekommerd geraak want ek het baie braaf hier gesit en gesê kan nie sien hoe Skotland verloor teen Wallis nie. En Wallis het gewys dat daai veggees by hulle is, maar Skotland is daai een span wat staat maak op sleutelspelers. En hulle loskakel vind is daai speler, as hy in die gang is Skotland amper half op die voorvoet die hele tyd. En ek dink teen 'n Franse span wat sy ego so bietjie geskend is na die verloor teen Ierland, gaan ek nie eintlik wil Skotland wees nie. Ek dink Frankryk mag dalk net daai wraak wil uitneem teen Skotland. Maar dit gesê, ek dink dit kan die upset wees waar Skotland gehoop het in 6 nasies. So Skotland is gevaarlik in Skotland. Ja, dankie Mike. 'n Moeilike wedstryd vir Frankryk om te gaan speel in Edinburgh teen Skotland. Die afskoptyd is 4:15 Saterdagmiddag. Ander groot Saterdag, dit is 7:15 die aand, is dit Engeland tuis op Twickenham wat hulle speel teen Wallis. Groot wedstryd altyd tussen daai twee buurlande en kom ons hoor weer eens wat sê Mike Potgieter wat ons te wagte kan wees Engeland teen Wallis. Dit is Engeland tuis teen Wallis. Daai is baie groot. Ek het die wedstryd verlede week gekyk en ek het so gehoop Italië kan 'n wonderwerk vermag, maar Engeland met die ervaring wat hulle het, met die spelers wat hulle het, ons het vroeër gepraat van loskakels met Ford wat daar is. Ek dink net Engeland het so stadig maar seker hulle ratte begin kry na die wêreldbeker. Ek dink dit was vir hulle 'n groot conference boost gewees, dink ek, as ek nou die Engels mag gebruik. En Wallis het gewys dat hulle teen Skotland daai 80 minute kan speel. En ek dink as jy teen Engeland wil speel en jy wil hulle oorrompel, is dit wat nodig gaan wees. Dissipline en 80 minute gaan jy moet speel. Of Wallis dit kan doen in Engeland, dit is die vraag wat seker baie mense sal vra, maar ek dink Engeland sal daai ene relatief maklik kan doen met die ervaring wat hulle het. Kyk, ek is 'n groot Joe Mahler ondersteuner, ek dink wat hy bring na die spel toe is fenomenaal, net vir 'n ondersteuner perspektief. En ek dink dit maak die Engelse span rustig, iemand wat nie so ernstig heeltyd is nie. Hou almal se gemoedere net so bietjie laag en so aan. En dan voor jy weer kry sit Engeland met 10-12 punte teen jou. Hy het die afgelope naweek ook teen Italië ook weer 'n man gejaag soos hy vir Calvi probeer jaag het. Hy is 'n bietjie verder gejaag hierdie keer, maar dit lyk nogal koddig as hy so agter die man aanhardloop. Jy onderskat ons dit. Jy onderskat die stitte. Ja, dit vir 'n enkel tip, daai laaste ding. Ja, dankie Mike. Ja, die groot stit van Engeland, dit is Joe Mahler. Ons maar kyk of hy hierdie naweek 'n enkel tap inkry, soos die Engelse sê. Maar dit is Ierland wat tuis speel teen Italië. Dis die laaste wedstryd. Dit is Sondag 5:00 is die afskoptyd en weer eens Mike Potgieter wat vir ons vertel wat ons te wagte kan wees. Ierland na die wen teen die Franse, sou jy dink, tuis teen Italië. Dis die een van die 3 wedstryde wat mens redelik seker kan sê hulle is oorweldigende gunstelinge, maar rugby weet jy nooit. 100% en hulle sê mos as dit 'n ronde bal was kon jy dit voorspel, maar 'n rugbybal kan jy nie voorspel nie. En ek dink dis wat lekker maak van hierdie tipe 6 nasies ook is Italië weer eens, en ons verwys baie terug na verlede week se wedstryde toe, maar Italië het gewys dat daar tog ietsie is wanneer hulle met daai Italiaanse veggees ook speel en mooi hardloop rugby speel. As hulle bal besit kan hou, kan hulle mooi druk. Ek het verlede week gesê die bulletinies gaan hulle keer moet ken en so aan, en ek dink teen Ierland wat in momentum is en daai voorvoet heeltyd hou, 'n gebalanseerde span met ek was baie verbaas geweest met Sexton wat nie daar is nie, met die senior rol wat vertolk is deur 'n sleutelposisie op loskakel, die skakelpaar wat saam gewerk het en saam gespeel het. So dit op die stadium is vir my wat deurslaggewend is van Ierland se sukses. Dis 'n gebalanseerde span wat nie te haastig is nie. Hulle bly baie rustig en jy sien dit ook in die tipe rugby wat hulle speel. Hulle is nie oorhaastig om besluite te maak nie. En ek dink teen Italië, as jy rustig gaan wees, dan kan jy met 'n redelike groot telling teen hulle wen, want Italië raak baie vinnig gefrustreerd en dan begin dissipline 'n rol speel, en ek dink daai ervaring is iets wat ontbreek uit Italië se span.
Ja, dis een speler gewees wat my baie beïndruk het teen Frankryk en dit was McCarthy, die slot. Jonk, groot, stewig, hy dwing sy fisiese teenwoordigheid af. Dit lyk nou wat nog vir 10 jaar gaan speel daar, man. Goeie speler. Definitief, verseker, en dan dink jy nou aan 'n jong speler wat in die voorspelers is, soos McCarthy, en dan kyk jy nou Ben Aki wat in die agterspelers baie senior rol gespeel het en 'n staatmaker is op hulle, en jy begin kyk na die jeug wat deurkom en die ervaring wat Ierland het, ek dink dit is weer eens daai balans wat hulle het, en opwindende spelers wat deurkom, maar ook daai senior spelers wat wys dat hulle gaan nie terugstaan nou al vir die jeug nie, en Ben Aki is een van daai spelers, dink ek, wat net so groot rol speel. Ja, dankie Mike. 'n Groot 6-nasie rugby wat die naweek gespeel word. Al die spanne wat op die eerste naweek gewen het, speel tuiswedstryde die naweek. Ek net weer die tye: Skotland teen Frankryk 4:15 Saterdag, Engeland teen Wales, dit is 6:45 Saterdag, en dan Sondag 5:00 die middag is dit Ierland teen Italië, dit is 6-nasie. Ook vinnig voor ons advertensiebreek vat tennis, dit is die vroue reeks WTA, dit is die Abu Dhabi kampioenskappe wat gespeel word. Gunstelinge daar eerste keer is Elena Rybakina en Ons Jabeur van Tunesië tweede keer. Hulle is van die gunstelinge om die eindstryd te speel oor die naweek. Maar kom ons vat 'n advertensiebreek. As ons terugkom, dan praat ons cricket en ook Engelse Premier Liga sokker. The Champions League, we've got the favourites, and if they're on song, well, they'll give us a bit of everything to enjoy. And the break is on here. It's a red card. Vinicius Junior! Oh my goodness! There was space now! The Februarie! That is a stunner! Haaland! What a finish! Coming onto it now to shoot! Champions of Europe finally! The 2023-24 UEFA Champions League. Be moved with every game live on SuperSport. Upgrade to Compact Plus. Welkom terug by die Tonnel. Is nie net die Afrika nasie wat baie belangstelling in sokker losmaak, hier ook 'n Engelse Premier Liga. Baie ondersteuning ook in Namibië vir al die Engelse Premier Liga spanne. Is nog diep in die seisoen. 23-22 wedstryde al gespeel en tans is dit Liverpool wat voor is, 23 wedstryde, 51 punte, en net agter hulle na 22 wedstryde is dit Manchester City, verdedigende kampioen op 49, en Arsenal ook 49 punte. Almal het omtrent 23 wedstryde gespeel. Dit is Aston Villa op 46 liga punte in die 4de plek. Tottenham Hotspur 5de met 44 punte, en dan Manchester United 36 punte, ook na 23 wedstryde. Lekker wedstryde die naweek, dit is verdedigende kampioen Manchester City, hulle skop die naweek af met 2:30 afskoptyd, dit is Saterdag teen Everton tuis, dan Tottenham Hotspur speel teen Brighton, dit is 5:00 die middag, en dan Liverpool tuis teen Burnley. Burnley wat sukkel, tweede laaste op die punte leer tans, en kom ons hoor wat sê Vincent Kompany, die afrigter van Brighton, en of van Burnley eerder, en daar is aan hom gevra wat hy dink van Liverpool se span, en hierso is Vincent Kompany. Yeah, but in terms of, if I compare the Liverpool teams I played against and the Liverpool team I'm seeing now, for me they're there and thereabouts again. You know, it's clear, and it has nothing to do just with results. It has to do with how the team moves. You know, the confidence they have when they are pressing, when they're on the front foot. The players who are still getting somewhat integrated as well. Some of them, you know, how quickly they've assimilated the ideas of the better Liverpool sides we've seen in recent times, and it's normal. It's part of how you turn a squad around. Is, I guess, you evolve. They've evolved as well a little bit, especially in how they treat possession. But the key ingredients are back from what I can tell, you know.
Dit dan Vincent Kompany van Burnley, die afrigter, 'n moeilike wedstryd by Liverpool vir sy span. Ook 2 wedstryde Saterdag, dit is West Ham, 'n belangrike wedstryd tuis teen Arsenal wat ook probeer om daai top posisie op die liga te kry, en dan Aston Villa speel tuis teen Manchester United, 6:30 is 'n afskoptyd Saterdag. Groot wedstryd, al 2 daai spanne in die top 6 tans. Maar kom ons hoor wat sê Erik ten Hag, die afrigter van Manchester United. Daar's hom gevra sommer net die huidige vorm van Manchester United, hulle vaar baie beter die afgelope paar wedstryde. So hierso is Erik ten Hag. Yeah, players need time, especially young players. You mentioned like Rasmus and Alejandro. They need time, but also they need a team. And so those 2 facts were not there in the first part of the season. The team, and we had to make a lot of adjustments in our way of play. And so it was by stages it was difficult to serve the offensive part of the team. And when that happens, then also it can go really quickly, and that players going to develop and to progress. That is what we have seen. But I was from the start, I was confident that they have the potential to do this, what they are now doing. And now it's about keep moving, keep going, be hungry. It's very good how we develop this team, and it's very clear how they want to play in and out of possession. And I think the players know exact what they have to do, their jobs, and how it has to cooperate with each other. So they are a really team. They have absolutely weapons in their team. So we have to play our maximum levels to get the right result. Dit dan Erik ten Hag, die afrigter van Manchester United, baie druk op die afrigters en 'n moeilike wedstryd teen Aston Villa, en dit is afskoptyd 6:30 Sondag, daai wedstryd, en die wedstryd is by Aston Villa. Kom ons gaan na die cricketveld. Dit is die SA20 toernooi wat in Suid-Afrika tot einde kom. 'n Briljante toernooi gewees van T20 cricket. Die eindstryd word gespeel by Nieuweland. Dit is Saterdag 5:30 is daai nie afsluittyd. Die begin word die eerste bal gebou. Dit is die Sunrisers Eastern Cape wat speel teen die Durban Super Giants. Twee vormspanne ook eerste en tweede op die punteleer geëindig, en die uitspeel die semifinale het hulle deurgekom na die eindstryd toe. Maar kom ons hoor wat sê Aiden Makram. Hy is van die Sunrisers Eastern Cape. Sommer wat hy dink van die toernooi van die SA20, hierso as Aiden Makram. It's certainly been even better than last year, and last year it was pretty fantastic. So how the group of SA20, all those people behind the scenes keep getting it right is unbelievable in my eyes. Everyone says it's going to go from strength to strength, but sometimes you think like, surely this is the ceiling, like it doesn't get much better than this. And true as Bob, a couple of days later, something bigger, something better. So from a cricket point of view, it's fantastic to have massive crowds, exactly the same number of people that come to our international games, if not more. So for guys that aren't used to that, that's fantastic exposure. It's a skill to play under that sort of atmosphere, that sort of bit of extra pressure, and this tournament provides the players with that. So the experience is certainly unmatched. You can't get it anywhere else. South Africa is a very unique country, and they really celebrate their sport, and they come out in numbers and they back the team of their city really. And I think we've seen it with all the venues that people have come out, they've supported, but they've showed a lot of care towards that team doing well, and they really want them to do well. So it's been great. Obviously we just see things from a cricket point of view, but I know for a fact behind the scenes people are working harder and thinking outside the box sort of every day. Ja, dan Aiden Makram, ja, is dit briljante toernooi, die SA20, baie suksesvol, dit was die tweede aanbieding daarvan. Eindstryd, 'n moeilike wedstryd vir Sunrisers Eastern Cape teen die Durban Super Giants. Die een rede is Heinrich Klaasen. Heinrich Klaasen is die vormspeler op hierdie stadium, meeste lopies ook aangeteken in die toernooi sover. En kom ons hoor wat sy Aiden Makram, wat hy dink van sy opponent Heinrich Klaasen. You're going to need a few plans the way he's striking them at the moment, but he's still human. I know it doesn't seem like it, but we have to take confidence in that and bowl our best balls to him early on.
and then have plans to contain him if we need to. But with a player like that, you're always looking to get him out. You don't want him to be spending too much time at the crease because we've all seen the damage he can do, and we'll refine those plans. It's been a while now since we played against them, so we'll refine those plans, and if they come off first on the night, then that'll be fantastic. Dan Aiden Makram en Heinrich Klaasen verseker een van die manne om dop te hou in die eindstryd. Kom ons hoor wat sê Wian Mulder, hy speel vir die Durban Super Giants en daar's ook hom gevra die dinamika van sy span en almal wat betrokke was deur die seisoen sover. Hierso is Wian Mulder. Pretty much the same team every game. We've had one or two guys come in, internationals, Stoyni, Noor, who had a massive impact straight away and they were match winners. But I think it's been different guys putting up their hands. Matty B carried us with the batting for such a long time. Then Klaas was a superstar. And then Noor obviously took like 15 wickets in 3 games. He was incredible. Junior's come in and stuck his hand up. So I think it's more everybody wants to contribute, and at the moment it's not a one-man show. It's everybody trying to find a way to contribute to the game. And that's very similar to the Sunrisers. There's no one that goes 100, even scored 100 other than Geordie in the comp, and Aiden, Tom Abel, there's so many names, Stubbsy, who's consistently put in performances, and I think that's what kind of wins you these comps in a way, is consistently different people putting up their hands, because that's how you win games out of funny positions. And I think that's what, if you look at 9 innings today, the way Glassy played, to score 70 out of 30 balls is just a joke on that pitch, and once again he showed why he's so good, but he put the team first, and that's the most important thing. Ja, dit dan Wian Mulder, 'n groot eindstryd op Nieuweland. Dit is 5:30 wat dit begin Saterdagmiddag. Sunrisers Eastern Cape teen die Durban Super Giants. Nog cricket wat gespeel word, dit is die vroue span van Suid-Afrika, die Proteas, die vroue Proteas span wat in die derde 50 bilbeerd eendag wedstryd speel teen Australië. Hulle het die tweede ene gewen, 1-1 op hierdie stadium. Saterdagoggend vroeg so 5:30 se kant al is dit Suid-Afrikaanse en Namibiese tyd is dit daai wedstryd wat gaan begin, die Suid-Afrikaanse Protea vroue span teen Australië. En kom ons hoor wat sê Marizaan Kap, sy is een van die topspelers in die Suid-Afrikaanse span. Sommer ook praat sy 'n bietjie oor haar bilwerk en sommer ook die ander spanne in wêreldkriket wat bietjie nader beweeg aan Australië en kom ons hoor wat sê Marizaan Kap. It wasn't easy conditions at all, especially with the bat. So this one it shows a lot of fight and grit from the team. Everyone is catching up a bit around the world. Even your associate teams are picking up against your lower ranked teams, so it's good for the women's game. It's a lot more challenging, and hopefully this can continue. Dan Marizaan Kap, een van die beste spelers in vroue cricket in die wêreld. En om af te sluit vinnig, Amerikaanse sport, gridiron, hulle speel daar met daai valhelms wat hulle speel, Amerikaanse rugby. Die eindstryd, dit is Super Bowl 59 wat die naweek gespeel word, of Super Bowl 58 eerder. En dit is die Kansas City Chiefs, die verdedigende kampioen teen die San Francisco 49ers, selfde twee spanne wat verlede jaar in die eindstryd gespeel het. Dit is vroeg maandagoggend, dis Suid-Afrikaanse en Namibiese tyd, so 1:30 vir daai wedstryd gaan begin. Dit word gespeel in Las Vegas. 70,000 mense wat verwag word by die stadion en dit is ook altyd baie groot wie rustyd optree en Usher is hierdie jaar die groot kunstenaar wat optree die halftyd vertoning. Waarskynlik die Kansas City Chiefs wat net die gunsteling is teen die San Francisco 49ers en 70,000 mense soos ek sê wat by die stadion gaan wees. Vir die wat wil wakker bly daarvoor of wil opstaan vroeg, dit is 1:30 Sondag of Maandagoggend vir daai Namibiese tyd wat dit gebeeldsend word. Dit is die Super Bowl final daar in Amerika. Kos wat advertentiebreek. As ons terugkom, dan luister ons wat in Namibië gebeur. We've always had the bravery to stand up for what is Namibian, from protecting our homes to fighting injustices. We still celebrate what it means to us and raise a glass to those who show their bravery. No matter how they take on the world, with all this potential in the land of the brave, what will you do to make this Namibia your Namibia? Atletiek Namibië se tweede Grand Prix byeenkoms van die seisoen word Saterdag as 'n dag-aand geleentheid by die Onafhanklikheidsstadion in Windhoek aangebied.
Dis nog vroeg in die seisoen, maar hoopvolle baan- en veldatlete van oral oor die land sal gretig wees om te bepaal waar hulle vordering tans staan. Namibië se span vir volgende maand se Afrika spele in Ghana is nog nie gefinaliseer nie en die sperdatum om te kwalifiseer is op 20 Februarie. Met die kontinentale geleentheid as 'n aansporing kan goeie vertoning Saterdag verwag word. Die program begin om 4:00 die middag met die 400 meter naloop vir mans wat sommer dadelik een van die groot hoogtepunte kan bied. Mohamed Bok, die nasionale rekordhouer, is onder die inskrywings wie se kompetisie met Andre Retief en Ivan Danny Geldenhuys altyd baie intens verloop. Die trio was spanmaats van Namibië by die 2022 Statebondspele in Birmingham. Elvis Gasep en Warren Gorisep kan as buiteperde ook verras. Die 100 en 200 se manne om dop te hou sluit in Gilbert Hainuka wat by die eerste Grand Prix op kusvlak 10.67 gehardloop het en wat by die vorige Statebondspele die halfeindronde gehaal het, asook Elvis Gasep wat op Swakopmund 10.72 aangeteken het. Die verspringer Lionel Coetzee en die driesprongatleet Frida Itete is nog twee nasionale rekordhouers wie se name onder die inskrywings verskyn. Wat skoolatletiek betref, word die Namibiese privaat skole organisasie se eerste streekbyeenkoms van die jaar Saterdag in Pionierspark aangebied. Windhoek Afrikaanse privaat skool is die gasheer op Affiespark by Wanderers met Gubabus Gimnasium, Access Christian Private School, Keetmanshoop privaat skool, El Nathan van Stampriet, Bergop van Okahanja, Educate van Otjorongo en Moria van Uchu wat ook hulle spanne sal stuur. Die kompetisie is in beide die laerskole en die hoërskole se ouderdomsgroepe en is deel van die opbou na die latere nasionale atletiekbyeenkoms van NAPSU. Op die cricketveld speel die twee spanne bo aan Cricket Namibië se 50 Wilbeer Premierliga Saterdag teen mekaar. Samsung Imperial Wanderers sal op sy tuisveld teen CCD Tigers te staan kom, met beide wat tans volpunte het met 8 ligapunte na 2 wedstryde. Sondagoggend by Wanderers sal VAS Old Boys ook terug in die wedloop wil kom, wanneer hy teen Trustco United opgeweeg word.